Hoekom bid ons ooit? Matteus 6 vers 8 sê: Moenie soos hulle wees nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat julle hom vra. Ons moet seker ook vra waarom ons hoegenaamd bid. Ons Vader weet immers wat ons nodig het, nog voor ons dit vra. Kan ons ons behoeftes nie maar net by hom los nie? Hy ken dit immers beter as ons. Ons kan ja, en ons kan werklike vrede daaroor beleef, maar ons sal ook bid. Dink so daaraan. Ons bid omdat ons nie anders kan nie. Ons wil en ons moet uitdrukking gee aan ons behoefte en ons nood, ons vreugde en ons dankbaarheid. Ons het 'n menslike begeerte om ons hart met God te deel. Ons sal dus bid. En ons bid omdat God gesê het ons moet bid, uit gehoorsaamheid. Ons bid immers nie net vir onsself nie. Ons geliefdes, ons vriende, ons land, ons wêreld het ons gebed nodig. Ja, ons sal bid. Dankie tog. Kom ons bid saam. Ons Vader, U weet wat ons nodig het. U ken ons behoeftes beter as wat ons dit self ken. U ken reeds al ons gebede wat ons op aarde sal bid. Ek kan egter nie verhelp dat ek bid nie. Ek moet bid. Ek sal bid. Dankie dat U my hart met alle deernis aanhoor en dat U verstaan. Amen. Die Here seën jou.